Carpe diem. Seize the day. But what happens when a community, leaders, staff, and teachers all seize the day? You create something incredible. You create a smile factory. Welcome to the Smile Factory. Welcome to Carpe Diem School, where we seize every day. Marius, ek sal op hierdie stadium letterlik enigiets vir die skool doen, selfs om in die middel van die winter te gaan polar plunge binne in hierdie swembad wat 'n dak nodig het. Julle weet ek was nie eintlik regtig ernstig nie. Maar what the hell? Let's do this. Hierdie skool, projek, in die winter, in die swembad. Kan julle onthou laas jaar hierdie tyd? Wil ek net vir julle sê, was dit 'n polar plunge oomblik en saam met van julle besigheidsmanne wat bykom spring het in die swembad. En kyk nou, wat het julle geld en julle ondersteuning gedoen? Die swembad is reggemaak. Ons kon 'n tent oorsit en tot soveel seën van soveel mense. Baie dankie vir elke Carpe Diem kind wat in warm water kan swem reg deur die winter nou. En watter blessing is julle nie vir ons skool nie. Baie baie dankie. Ek wil net sê baie dankie vir hierdie swembad wat julle vir ons reggemaak het en hierdie net ook vir ons opgesit het. Ek waardeer dit en dat al die ander kinders van ander skole af ook hier kan kom swem. Noag se Ark het Marley help beplan en die rolstoele kan opry tot bo en hulle kan daar gaan speel. So die parkies kon ons ook herstel, maar ook nuwes bou. Wat fantasties is, want speel is mos ook deel van leer ten alle tye. So ons is ontsettend dankbaar vir hierdie donasies en gourmet funksies, want dit maak vir ons dit net moontlik om vir leerders te bied wat hulle nodig het. Play is not a luxury, like Teacher LZ also said. It is an essential part of learning, and it is so important for our physically disabled children also to be able to explore and to see the world from a different perspective and to be included into play. Hi, my name is Ilanati, and I just wanted to thank you guys for supporting the Principals Fund. It helped us to go to the ASAs in Cape Town this year. So they just here to appreciate you and thank you for supporting. Ons vir die mense sê baie baie dankie vir die golf. golf. Dis vir ons baie Dit is vir jou Lekker. lekker. Ja. Geniet jy dit? Ja. So ons het eintlik kundigheid nodig om in te kom en vir ons te kom sê, ja, ons leer nou van saadjies plant, maar hoe kan ons meer verbou? Wat kan ons groter maak? Want dit gaan in ons kosskema in waar 250 leerders elke dag eet. So ons gebruik daai kos direk in die maagies in. Vakansietye oes ons dit wat in die tuin is en sit dit in kospakkies. Want ons gee so 155 kospakkies uit om gesinne te ondersteun. En natuurlik is die groot behoefte om hierdie tuine en hierdie tonnels verder te ontwikkel. Baie dankie vir u bydrae. Dit het gehelp dat ons aser kon kry om ons tuine weer reg te maak en groente te plant vir die kinders vir kos. Baie dankie. Ek is Atsa. Ek sê baie dankie vir die werk dat ek het gekry hierso in Carpe Diem School. Thank you for our vegetables from our garden. Yes, as nog 'n bus breek, weet ek nie wat ek gaan doen nie. Hoeveel het ons nog 'n bus gaan staan nie vir vakansie? Ag, moer! Sleutel asseblief, Tarrie. Om seker te maak ons kan al hierdie ouetjies gaan oplaai elke môre. Vir al die rolstoelleerdertjies, en ek gaan vir julle sê, om 'n bus te verander om hulle te kan inlaai elke môre is vir ons van kardinale belang, want kom hulle anders hierso. So dis ons grootste behoefte, om hierdie busse te begin vervang. So ons het so 6 van hulle en 4 is dringend nodig. Twee het al gelyk gaan staan op 'n oggend en dan is ons nou redelik op ons knieë oor wat nou volgende. Dit is van ons nuwe busse waaroor ons verskriklik baie dankbaar is. Hulle het stewige handvatsels hierso. Die Angel maak haar mooi vas en is jy reg? Nou oké, hier gaan ons. Baie dankie vir die mense wat dit vir ons gegee het. En ons waardeer dit ook baie. So van Carpe Diem se kant af kan 'n mens terugkyk oor 'n absolute geseënde tyd van 2020 af, waar ons in COVID begin het met trane in ons oogies en ons gesmeek het vir almal om ons te ondersteun, en julle is steeds daar. Ons kan nou met 'n geruste hart en 'n sug van verligting kan ons kom en sê baie, baie dankie vir die manier waarop julle ons gedra het. Die trane is daar, want is dankbaarheid. Ons kan vir die eerste keer in 'n baie lang ruk sê ons het nuwe busse, ons kon die swembad oordoen, ons kon die speelparkies vir die kinders regmaak en nuwes laat bou. Ons kon die tuin beter bestuur. Dit is drome en realiteite wat u help waarmaak het. En hoe kosbaar, want dit is liefde in aksie, dis omgee in absolute terminologie wat ek nie vir u in 'n woord kan dankie sê nie. En ek sê weer, hierdie 438 gesiggies wat ons die voorreg het om elke dag te bedien. Dit is die kinders wat ek wens vanaand hier kan wees. Om vir u elkeen 'n drukkie te kan gee. Om vir u elkeen te kan sê: "Oom, tannie, baie, baie dankie." En die wat nie kan praat nie, die wat nie kan hoor nie, sou sê baie dankie. Van ons kant af, uit ons harte uit. Mag julle elkeen teruggeseën word vir julle goedheid. Want ons kan dit nie vir julle in woorde omskryf nie en ons kan dit nie vir julle in waarde teruggee nie. Maar die verskil wat julle in kinders se lewens maak by Carpe Diem skool is merkwaardig. Dankie dat julle elke jaar Cormay Korma so goed ondersteun dat dit nie net 'n reuse sukses is vir mense om van kennis te dra nie, maar dat dit lewentjies verander vir ewig. So baie, baie dankie. So the love and support that people show to Carpe Diem School is not, I'm not able to put it in words in a thank you. It's being shown in the lives of the kids, in the smiles and the laughs you hear at break time when they find their spot at last in life, to make sure that they are seen and they are loved. And that's only because people and staff dedicate their love and their support to the school. Welcome to the Smile Factory. Welcome to Carpe Diem School, where we seize every day.